Die naweek sal dit warmer en meestal sonnig wees oor groot dele van die land, so hier is jou voorspelling. Saterdagoggend begin met mistige toestande vir dele van die Weskus, die stad Kaapstad, rondom die Suid-Kaap en op plekke oor die noordoostelike binneland. Teen die middag verwag ons meestal droë toestande oor die land. Dit is net daar oor die verre noordelike kus van KwaZulu-Natal en op plekke in Mosambiek waar ligte reënbuie kan voorkom. Sondagoggend sal missige toestande inbeweeg langs die Weskus en op plekke in die Wes-Kaap, sowel as oor die noordelike gedeeltes van KwaZulu-Natal en in die laagveld van Limpopo en Mpumalanga. Teen die middag het ons 'n swak koue front wat die land nader. Voor die koue front bly dit maar meestal droog oor die land. Dit is weer eens net daar oor die noordelike kus van KwaZulu-Natal en op plekke in Mosambiek waar ligte buie kan voorkom. Teen Maandag sien ons 'n koue front wat vinnig verswak en suid van die land verbygly met 'n meestal droë Maandag wat voorlê. As ons dan kyk na jou winde, sal 'n noorde tot noordweste wind optel voor daai koue front oor dele van die Kaap-provinsies Saterdagmiddag. 'n Matige tot fris noordooste wind waai oor die ooskus. Teen Sondag sien ons soortgelyke toestande met 'n fris wind wat steeds waai oor dele van die Kaap-provinsies. Matig tot fris noordooste winde waai steeds langs die ooskus en nou 'n matige tot fris noordweste wind wat waai voor daai koue front vir Kaapstad en die Suidweskus. Saterdagoggend begin met koue toestande oor dele van die Vrystaat, Gauteng en die Hoofveld waar ryp moontlik is met minimum temperature so rondom 0 grade net 1 die oggend in Bethlehem. Teen die middag bly dit koel in die groenskakerings oor dele van die Vrystaat, Gauteng en die Hoofveld waar maksimum temperature in plekke onder 20 grade Celsius sal bly, maar 'n lieflike, gemaklike tot warm dag wat verwag word oor die westelike gedeeltes van die land. Temperature in die middel tot hoë 20s met 28 in Upington en Graafrenet. Sondagoggend weer eens 'n koue oggend met ligte ryp wat kan voorkom oor die binneland. Ons kan sien minimum temperature sal so rondom 0 wees met 2 wat verwag word in Bethlehem. Teen die middag sal dit bietjie warmer wees oor die sentrale gedeeltes van die land met temperature wat nou uiteindelik weer 20 sal bereik en dit bly warm hier in die weste met 29 in Upington, 30 die middag in Graafrenet, 'n bietjie koeler oor die verre suidweste met 20 in Kaapstad en 19 in George. Maandag is dit 'n paar grade warmer reg oor die land met temperature wat hoofsaaklik bo 20 sal bly, weer eens in die middel tot hoë 20s vir dele van die Kaap-provinsies, middel 20s vir die Ooskus en die Laagveld en 23 wat verwag word in Bethlehem en Pretoria. Wel, dis al van my af. Geniet jou naweek, tot weersiens by 'n gunsteling weerdiens.